نتخب قاتكو ويدا قيس عرما إتخبا نتز عما سونداري كانغانس دي منسا خلو أفلت فوردت اللي تتان هور of hulle hoor dat dan meen hulle, omdat daar kliks betrokke is, klapklanke betrokke is, meen hulle dat is een baie moeilijke taal en dat elke woord gepaard gaan met een klapklank. Nou, dat is nie die geval nie. Dit is net dat wanneer ons praat, dat die klapklank bietjie dominerend is. Mstra, mhaibassin, kainstra. Dat is jy een graad R kind of een graad 1 kind leer. Dan gaan jy begin terselfde tyd, die kind moet sien, hy moet hoor en hy moet weet, oor, ek sien daar die ding, dit word so uitgespreek, ek moet hom so skryf. Nou, dis wat ek doen, wanneer ek mense leer, dan moet al drie hierdie dinge, skills, moet ingesleep wees, wanneer jy hierdie taal moet leer, dan is dit veel makkeliker om dit te skryf. Kaisetske isa, kaisets, ke isa, jy is baie mooi. Kei sets ke isa, nou sien jy, daar is nou nie klapklanke in. So dit moet die mense weet, dis nie elke woord wat een klapklank in het nie. Dan gaan ek nou weer gebruik maak van die klapklanke. Elop misgang, nou ti, habiti, ti, anwap, surop, ankom, kei ti. Dit beteken, jy predik die woord van die Here.